Goeiemôre en baie welkom hier op Joy Radio. Die plek waar ons almal inskakel, ons almal wat Abba so lief het. Ons almal wat iets wil leer of iets wil hoor, wat ons net weer in 'n oogwink herinner, dat daar altyd hoop is, omring deur sy kosbare liefde. Jy is hier ingeskakel op die program Op reis na innerlike genesing. Nou, Abba is so getrou en lief vir ons, dat hy altyd op die regte tyd woord uitstuur wat ons moes hoor, of dinge wat ons moes ervaar. Elkeen van ons kom tog op 'n plek waar ons dalk voel dat ons net nie kop bo water kan hou nie. En wanneer hierdie chaos van ons lewens en meer belangriker ons gedagtes oorvat. Vandag se tema, ek wil leeg wees. Nou voor jou gedagtes met jou weghardloop vanoggend, wil ek hê jy moet verstaan wat ek eintlik bedoel. So ons kom Sondag by ons geestelike huis en dis chaos, niks wil werk nie. Maar as deel van ons die band se playlist, bedien ons die gemeente met die liedjie Koning van my hart. En dis asof Abba sê, word minder Nadine, sodat ek meer in jou lewe kan word. Vandag kyk ons na hierdie tema van ek wil leeg wees. Want ek dink tog ons moet op 'n plek kom waar ons werklik minder word in die eie ek. Dit bring ons by 'n baie belangrike vraag. As Abba jou vandag heeltemal sou wou vul met sy gees, sou daar plek wees? Dis ongemaklik om hierdie te antwoord, en ek dink meeste van ons sal net dadelik antwoord en sê, ja, natuurlik. Nou, ons het oor die weke al wat verby is gekyk na faktore wat 'n invloed op ons het, wat ons laat swaar trek onder dinge wat in 'n mate kan verander wie ons is. Veral as daardie striweling vasgegrendel word in ons besige gedagtes. Dan kan ek of jy werklik op 'n plek kom waar ons miskien daardie hart vol bekommernis oor die toekoms, of 'n kop vol planne, of 'n gemoed vol seer kry, of die eie ek op so vlak laat gaan, dat daar net spasie is vir die gees van ons Abba. Dan is daar nog ander dinge wat 'n stronghold kan wees in ons lewens. Hoe ons dinge wil beheer, hoe ons eie verlede raas in ons menswees. Die konstante lokval van mense se opinies. Dan kruip ek en jy in ons dop en ons dink dat Abba so stil geword het. Ons vra dikwels, Abba, hoekom hoor ek nie meer soos vroeër nie? Maar die gedagte rondom hierdie is nie dat Abba ophou praat het nie, maar eerder dat ons harte vol geraak het. Ek dink ons kan dit so half vergelyk met 'n glas. So dink vir 'n oomblik, jy vat 'n glas in jou hand en jy wil dit graag vul met silwerskoon, helder water. Maar sodra jy begin ingooi, besef jy, daar is modder in. En dit maak nie saak hoeveel van die skoon water ingaan nie, want dit word vuil en oorheers deur die modder. Nou die probleem is nie dat daar modder in die glas is nie, maar dat die glas nie heeltemal vol kan gaan nie, as gevolg van die feit dat iets reeds spasie opneem in die glas. Nou wanneer ons so 'n bietjie verwys na Abba se woord, liewe luisteraar, besef ons, in die begin in Genesis, was alles maar leeg, woes en donker, voor Abba alles in sy plek gesit het. Voor hy gekom het en alles in orde gesit het, of rigting gegee het. Maar dit is my so mooi om te dink, dat Abba begin alles vul. Hy vul die duisternis met lig, die hemel met die son, maan en sterre. Hy vul die see met visse en die lug met voëls. Oral waar Abba se hand in is, verdwyn die chaos en daar strek eerder 'n gevoel van kalmte en vrede. Want dis wie ons Abba is. So Genesis 1 begin by die begin en alles gaan dan beter, maar wanneer ons in Genesis 3 kom, verander dinge, wanneer die mense self wil bepaal wat goed en sleg is.
Die sondeval gaan oor baie meer as net daardie vruggie. Dit gaan dalk eerder oor 'n hart wat sê, ek wil my eie bron wees. En ek dink ons leef nog steeds met die houding teenoor die lewe, liewe luisteraar. En ons gaan met op 'n plek kom waar ons 'n kop skuif maak en meer leef om gevul te word deur Abba. Maar er bly altyd iets in ons wat nooit heeltemal versadig sou word nie, omdat ons eintlik geskape is om deur Abba alleen gevul te word en nie deur dinge soos geld, prestasie of besittings nie. Hierdie laat ons dink aan die Samaritaanse vrou in Johannes 4. Ek wil nie hê ons moet vandag Johannes 4 net lees nie, ek wil hê ons moet dit beleef. So kom ons sê, dis omtrent 12:00 die middag, die son brand genadeloos oor Samaria. Die hitte hang swaar in die lug en normaalweg sou vroue vroegoggend of laatmiddag water gaan haal het, wanneer dit koeler was. Waterhaal was nie net 'n taak nie, dit was ook 'n sosiale geleentheid. Hulle het saam gestap, saam gesels en mekaar se laste gedra. Maar in hierdie storie vanoggend stap daar net een vrou. Alleen. Nou kan ons vanoggend onsself afvra, hoekom het sy alleen gestap? Nou die woord sê dit nie uitdruklik nie, maar die verhaal gee vir ons leidrade. Later hoor ons dat sy al 5 mans gehad het en net saam met 'n man woon wat nie haar man is nie. Dit lyk of haar lewe deur gebrokenheid, teleurstelling en verwerping gekenmerk is. Miskien het sy die kinderpraatjies van die dorp probeer vermy. Miskien was sy moeg vir die veroordelende blikke. Miskien het sy eenvoudig gevoel sy hoort nêrens meer nie. Wat sy nie geweet het nie, is dat daardie dag dat sy nie net water gaan haal nie, maar dat sy die verlosser gaan ontmoet. Johannes sê iets besonders voordat hierdie ontmoeting plaasvind. Hy skryf dat Jesus deur Samaria moes gaan. Nou geografies was dit nie die enigste roete nie. En baie Jode het doelbewus om Samaria gereis om kontak met Samaritane te vermy. Daar was eeue se vyandskap tussen hierdie twee volke. Jode het Samaritane as onrein beskou en Samaritane het dieselfde gevoel oor die Jode. So, waarom moes Jesus dan deur Samaria gaan? Definitief nie omdat die pad hom gedwing het nie, maar omdat liefde hom gedryf het. Daar was 'n vrou wat gedink het, niemand sien haar raak nie, maar die hemel het haar naam geken. Nou wanneer Jesus by die put kom, is hy moeg van die reis. En hierdie klein detail raak so diep. Die seun van God, die seun van ons Abba, deur wie alles geskape is, sit moeg langs 'n put. Hy weet wat dit beteken om fisies uitgeput te wees. Hy verstaan ons menswees. En toe die vrou nader kom, doen Jesus iets wat almal verstom het. Hy vra vir haar, gee vir my water om te drink. Nou op die oog af klink dit nou baie eenvoudige vraag, maar onthou, dit breek verskeie grense gelyktydig. 'n Jood praat nie sommer met 'n Samaritaan nie, en 'n rabbi praat nie alleen met 'n onbekende vrou nie. En tog begin Jesus nie met 'n preek nie, maar met 'n gesprek. Is dit nie wonderlik nie? Abba begin dikwels waar ons is, nie waar ons dink ons behoort te wees nie. Nou die vrou verstaan hom eers verkeerd, sy dink hy praat oor gewone water, maar Jesus lei haar stadig na iets baie dieper. Hy sê, elkeen wat van hierdie water drink, sal weer dors kry, maar elkeen wat drink van die water wat ek hom sal gee, sal in ewigheid nooit dors kry nie. Luister mooi wat Jesus sê vanoggend. Hy sê nie die put se water is sleg of kan nie jou diepste dors les nie, maar hy sê jy sal moet terugkom. En dis presies hoe die wêreld werk. Alles wat die wêreld
bied, moet voortdurend herhaal word. Nog geld, nog erkenning, nog vermaak, nog sukses, nog goedkeuring. Dit beloof vervulling, maar môre is jy weer dors. Jesus bied daar iets heeltemal anders aan. Nie net water vir vandag nie, maar 'n fontein binne in jou. 'n Lewe wat sy oorsprong in Abba self het. Die vrou antwoord terug, sy sê, Here, gee my daardie water. Nou dit maak my glimlag as ek dit lees, want sy verstaan nog nie heeltemal nie. Sy dink nog aan die swaar waterkruik wat sy elke dag moet dra. Sy dink aan Jesus gaan haar fisiese lewe makliker maak. Maar Jesus wil haar hart verander. Voordat hy haar met lewende water vul, bring hy haar by die waarheid. Hy sê, gaan roep jou man. En skielik verander die gesprek. Hoekom? Omdat Abba nooit net ons dors aanspreek, sonder om ook die plekke aan te raak, waar ons gebroke is nie. Jesus het haar nie verneder nie. Hy het haar nie ontbloot of haar skaam gemaak nie. Maar hy bring die wond na die lig, omdat genesing nooit begin waar ons wegsteek nie. Die wonder van hierdie verhaal is dat Jesus reeds haar hele geskiedenis ken, en tog bly hy by die put sit. Hy staan nie op en loop weg nie, hy kyk haar nie met afskeid aan nie, hy bied steeds die lewende water aan. Is dit nie die evangelie in sy mooiste vorm nie? Jesus wag nie totdat ons lewe uitgesorteer het voordat hy ons ontmoet nie. Hy ontmoet ons juis in ons gebrokenheid. Hy nooi ons nie omdat ons vaardig is nie, maar omdat hy genadig is. En dan gebeur iets wat ek een van die mooiste oomblikke in die hele Johannes evangelie vind. Die vrou los haar waterkruik. Johannes noem dit nie verniet nie. Daardie kruik was die rede waarom sy daardie dag na die put toe gekom het. Maar toe sy ons Jesus Christus ontmoet, het die belangrikste ding waarmee sy gekom het, nie meer die belangrikste ding geword waarmee sy weggegaan het nie. Sy het gekom om water te soek, liewe luisteraar, maar sy het weggegaan met die bron. Sy het gekom met 'n leë hart en tog het sy weggegaan met lewende water. Sy het gekom vol skaamte as gevolg van haar verlede, maar sy het weggegaan as 'n getuie. En dalk is dit die vraag wat Abba vandag ook vir ons vra. Watter waterkruik moet jy vandag by sy voete los? Want ons kan nie die bron vashou en terselfdertyd bly vasklou aan die dinge waarmee ons onsself probeer vul nie. Sjoe, ek dink, as ons regtig nog oor hierdie wil praat, kan ons lank praat oor hoe Abba ons wil vul. Ek wil jou volgende saamneem na 'n klein huisie in Betanië. Dis nie 'n paleis nie, dis nie 'n tempel nie. Dis sommer net 'n gewone huis waar Jesus graag gekom het. Hier het 3 mense gewoon wat hy baie lief gehad het: Martha, Maria en Lazarus. Nou wanneer Jesus moeg was van die skare, die reis en die voortdurende bediening, was Betanië vir hom 'n plek van rus. Dit was 'n huis waar hy welkom was. Maar op een dag gebeur iets in hierdie huis wat vir ons 'n venster oopmaak na ons eie harte. Lukas vertel vir ons dat Jesus by hulle aangekom het en onmiddellik begin Martha voorbereiding tref. Ons kan haar amper sien, sy beweeg vinnig deur die huis. Daar is kos wat voorberei moet word, mense wat moet bedien word, die huis moet reg wees, alles moet perfek lyk. Sy doen wat enige goeie gasvrou sou doen. Nou daar's niks verkeerd met diensbaarheid nie, harde werk of om jou beste vir Jesus te wil gee nie. En tog eindig hierdie verhaal met Jesus wat vir Martha sê: Martha, Martha, jy is besorg en bekommerd oor baie dinge, maar net een ding is nodig. Maria het die goeie deel gekies en dit sal nie van haar weggeneem word nie. Dit lees ons in Lukas 10 vers 41 tot 42. Ek het hierdie gedeelte al baie gelees, maar eendag het iets my getref. Abba sê nie dat sy te hard werk
of sy moet ophou kos maak nie, maar Abba rig dit na haar hart toe. Hy gebruik die woorde, jy is besorg en bekommerd. Met ander woorde, die probleem was nooit haar hande nie, die probleem was haar hart. Ons kan dieselfde werk doen vanuit twee verskillende harte. Ek kan dien omdat ek vir Jesus lief is, of ek kan dien omdat ek bang is ek is nie genoeg nie. Ek kan werk omdat ek dankbaar is, of ek kan werk omdat ek probeer bewys ek is waardevol. Ek kan vir Abba werk, sonder om ooit by Abba te wees. En dis 'n gevaar wat elke gelowige bedreig. Miskien luister daar vandag iemand wat baie getrou is. Jy mis nooit 'n kerkdiens nie, jy dien in jou gemeente, jy help mense, jy bid vir ander. Jy gee van jou tyd, van buite af lyk alles reg. Maar binne in jou is daar geen rus, vreugde of vrede nie. Jy's net moeg. Kan dit wees dat ek en jy 'n bietjie soos Martha geword het? Nie omdat ons verkeerde dinge doen nie, maar omdat ons harte vol geraak het. En ek dink een van die gevaarlikste dinge wat met 'n Christen kan gebeur, is dat ons so besig raak om vir Jesus te werk, dat ons ophou leef saam met Jesus. Ons kalender raak vol, ons verantwoordelikhede raak meer, ons bedienings groei, maar ons stil word voor Abba word al hoe minder. En er gebeur iets subtiels. Ons begin werk uit ons eie krag, dien uit ons eie energie en lief hê uit ons eie vermoë. En omdat ons eie bron beperk is, raak ons leeg. Dis interessant dat Lukas vir ons sê waar Maria was. Hy sê, Maria het aan die Here se voete gesit en na sy woorde geluister. Nou in die Joodse kultuur was dit meer as net 'n plek om te sit. Om aan 'n rabbi se voete te sit, was die plek van 'n disipel. Dis waar jy gevorm is, waar jy geluister het, waar jy veranderd is. Maria kies nie net daai rus nie, sy kies 'n verhouding. Sy kies om eers gevul te word, voordat sy iets probeer gee. En is dit nie presies hoe Jesus self geleef het nie? Voordat hy na die skare toe gegaan het om hulle te voed, het hy by sy Vader gebly. Voordat hy siekes genees het, het hy tyd alleen saam met die Vader deurgebring. Voor groot besluite het hy eers gebid. Selfs die seun van Abba het nie onafhanklik van die Vader geleef nie. So, hoe dink ons dat ons kan? Miskien is dit waarom so baie gelowiges uitgebrand raak. Ons probeer vrug dra sonder om in die wynstok te bly. Jesus sê later in Johannes 15, ek is die wynstok, julle die lote, wie in my bly, en ek in hom. Hy dra baie vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. So let bietjie op die volgorde, dra baie vrug, dan sal jy in my bly. Nee, bly eers in my, dan sal jy vrug dra. Ons leef egter andersom. Ons probeer dikwels die vrug eers produseer, eers mense help, eers suksesvol wees. Ons probeer eers bewys ons is bruikbaar. En eers wanneer ons uitgeput is, probeer ons weer by Jesus uitkom. Jesus nooi ons om die volgorde om te draai. Hy sê, kom sit eers, luister, rus, ontvang. Laat ek eers jou vul, en dan gaan leef jy. Nou, ek wonder hoeveel van ons het vandag 'n Martha kalender, maar 'n Maria honger. Ons harte verlang na Abba toe, maar ons dae is so vol, dat daar geen ruimte oorbly om net stil te word. En hier lê nog 'n waarheid wat my diep tref. Martha se besige hart het nie net haar vrede gesteel nie. Dit het haar verhouding met haar suster ook beskadig. Sy raak geïrriteerd, gefrustreerd. Sy begin ander mense rondom haar beskuldig. Wat leer ons hieruit, liewe luisteraar? Ons leer dat wanneer my binneste vol is, begin dit uitloop op mense rondom my. My ongeduld, my kortie meer, raak alles sigbaar.
My kritiek raak hard, my liefde raak min. Dit begin nooit by my mond nie, maar by my hart. En daarom sê Spreuke 4:23, bewaar jou hart meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorspronge van die lewe. Nou die geloof in aksie verduidelik het my bietjie meer intens. Dit sê, wees versigtig wat jy dink, want jou denke kan jou lewe ingrypend beïnvloed. Alles voel jy uit jou hartjie. My en jou woorde, ons reaksies, ons gedagtes, ons bedienings, ons werk, eintlik alles. En as die bron besoedel is, sal die water wat uitvloei ook besoedel wees. En dalk is dit waarom Jesus nie begin het deur Martha se skedule te verander nie. Hy het begin by haar hart. Want wanneer die hart weer rus vind in Christus, begin die res van die lewe ook verander. Miskien is die uitnodiging wat Jesus vandag weer aan elkeen van ons rig. Nie kom werk harder nie, maar doen meer vir my nie, maar eenvoudig kom sit weer by my voete. Want die Here vul nie mense wat alles reg doen nie, hy vul mense wat weet, hulle het hom nodig. Kom ons bid saam. Aba Vader, ek kom vandag nie na U toe, omdat ek alles reg het nie, maar juis omdat ek besef hoe vol my hart geraak het. Vol dinge wat U stem verdring, vol bekommernis, vol van my eie planne, vol vrese, vol seerkry, en soms self vol van myself. Abba, wys my met U liefde wat ek nog styf vashou. Gee my die moed om dit aan U oor te gee. Breek elke gebreekte bak waaruit ek probeer drink en bring my terug na die bron van lewende water. Maak my leeg vanoggend, Abba, van alles wat nie uit U is nie, maar moenie my leeg laat nie. Vul my met U Heilige Gees. Vul my met U vrede waar daar chaos is, met U waarheid waar daar leuns is, met U liefde waar daar hardheid is, en met U teenwoordigheid waar daar leegheid is. Leer my om nie net vir U te werk nie, maar om by U voete te sit. Om nie my waarde daar te soek in wat ek doen nie, maar in wie U is. Laat daar elke dag minder van my wees en meer van Jesus Christus in my. Vorm my hart totdat my grootste begeerte nie meer is om iets vir U te ontvang nie, maar om U self te ken. Abba, ek gee vandag weer die troon van my hart vir U. U regeer alleen. Wees die koning van my hart. Laat my lewe 'n oop beker wees wat deur U gevul word en uiteindelik kan oorloop, sodat ander nie vir my sal sien nie, maar vir Jesus in my. In die kosbare naam van Jesus bid ek dit. Amen. Ek wil jou vanoggend aanmoedig. Besef vanoggend, liewe luisteraar, om leeg te word beteken nie om jou persoonlikheid, emosies of menswees uit te wis nie. In die woord gaan dit daarom leeg te word van dit wat Abba se werk in ons verhinder. Sonde, trots, selfvertroue sonder Abba, bitterheid, vrees en die drang om self in beheer te wees, sodat ons deur die Heilige Gees gevul kan word. Abba wil nie uitvee nie, maar hy wil vernuwe en vervul. As ons saam jou kan bid, of jy dalk 'n voorstel het vir die volgende program, kontak my gerus op die nommer 062-723-8520. Dankie, liewe luisteraar, dat jy vanoggend weer tyd uitgekoop het, ingeskakel het en lekker saam geluister het. Ek ontmoet julle volgende week weer hier, selfde plek, selfde tyd, dan gaan ons aan, dan kyk ons verder hoe Abba in ons lewens wil werk. Wees geseënd, vrede vir jou. Tot volgende keer. Totsiens.